Baie welkom by Kenton Park Baptiste Kerk se YouTube kanaal. 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11 en die tema is in die vorm van 'n vraag: wie is jy werklik? Dit is 'n vraag wat jy vir jouself moet antwoord vanaand. Wie is jy werklik? Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, laat U woord kom met gesag. Speak, O Lord. Laat U woord kom met krag en met majesteit, met sterkte, met heerlikheid. Om te sny soos 'n skerp tweesnydende swaard deur ons harte. Om te wys wie ons werklik is. En dat ons dan uitroep om genade en uitroep in lofprysing. Vir wie U ons gemaak het en vir wie U ons kan maak in Jesus Christus die Verlosser. Amen. Nou, baie mense wat sal sê dat hulle Christene is, hulle weet nie mooi wie hulle is nie. Want party mense wat sê dat hulle Christene is, hulle lewe in sonde en hulle oortuig hulle self, maar ek sal pad hemel toe, alles is reg. Dan staan ander wat hulle is regtig verander. Hulle is regtig nuwe mense. Hulle dien die Here, hulle gehoorsaam Jesus Christus. Maar hulle het 'n identiteitskrisis. Dit laat my dink aan 'n ou wat eendag hier gestaan het, waar ek nou staan. Ons het so 'n Vrydag aand by einkoms gehad. Dit gaan oor dwelms en alkohol op 'n Vrydag en toe gee hierdie ou 'n kort getuienis, hy het so 'n bietjie gepraat, toe sê hy, "I want to tell you something this evening. I'm an alcoholic. I've been dry for 20 years." Stop. Jy is nie 'n alkoholis nie. Jy sien, hy het 'n identiteitskrisis. Hy dink hy is 'n alkoholis, want dis hoe die wêreld werk. Jy is nou maar altyd gelabel. Jy het altyd daai label, daai identiteit. Jy is 'n alkoholis. Jy is nie 'n alkoholis nie. Jy is al 20 jaar nie meer 'n dronkaard nie. Jy het jou bekeer daarvan. En baie mense praat so, ten spyte van die feit dat hulle bekeer het, sê hulle, ek is nog 'n alkoholis, of ek is nog gay, of wat ook al. Die identiteit wat hulle aan onself koppel. Nou, 1 Korintiërs 6 sê vir jou vers 9 tot 11, jy moet nie jouself bedrieg oor wie jy is. Jy moet hierdie ding reg hê, wie is jy? Of die ongelowige, die goddelose, die sondaar, jy leef nog in sonde, of, dis nie meer wat jy is nie, jy is 'n nuwe mens in Christus. Want as jy dit verkeerd het, dit kan katastrofiese gevolge hê. So jy moet seker maak, jy beskou jouself reg. Om te sê, 'n hoë selfbeeld, dis nie Bybels nie. Die Bybel sê, 'n akkurate selfbeeld. Wie is jy? Goed, kom ons kyk. Vers 9. Of weet julle nie, dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beërwe? Moenie dwaal nie. Geen oreerders, of afgodsdienaars, of egsprekers, of welustelinge, of sodomiete, of diewe, of gierige aards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of robbers, sal die koninkryk van God beërwe. En dit was sommige van julle, maar julle het julle laat afwas, en julle is geheilig, en julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus, en deur die Gees van ons God. So wie is jy werklik? Nommer 1, gaan ek praat oor onregverdiges. Unrighteous in Engels, en dis in vers 9 en 10. So 'n paar maande gelede, op 'n saterdagoggend, toe ons nou uitgaan in die strate om vir mense van Jesus te vertel, die evangelie te deel, toe ontmoet ek twee jong ouens, en ek sê vir hulle, gaan julle hemel toe as julle dood gaan? Hulle sê, yes, we're going to heaven. Hulle gaan hemel toe. Ek weet ons gebruik drugs, soos op dwelms, maar ons gaan hemel toe. Ons doen toch nie ander mense skade nie. Ok, stop daar so. In die eerste plek, sonde is nie net wat jy teen ander mense doen nie. Sonde is heel eerste ongehoorsaamheid aan God, want hy het vir jou gesê, moenie 'n slaaf wees van enigiets of enige iemand behalwe Jesus, en jy dit oortree. Nommer 2, jy lieg as jy vir my sê, jy doen nie ander mense skade nie. Want dwelmverslaafdes lieg. Hulle vertel leuns vir mense sodat hulle geld kan kry. En nommer 2, dwelmverslaafdes steel. Hulle steel die ligte van die kerk se dak af, en hulle steel die hekmotor by die pastorie. Hulle steel want hulle wil vinnig en gou geld kry om dwelms te kan koop. En dan derdens, hulle oortree die landswet.
En so hulle dra by tot die agteruitgang van ons samelewing en hulle dra by tot die misdaadsyfer wat opgaan. So moenie vir my sê, jy weet, ons doen nie ander mense skade nie. Dis alleen. En baie mense, ek gebruik nou net hulle as 'n voorbeeld. Dis nie net van dwelmverslaafdes waar nie. Baie mense in die kerk is so. Hulle dink hulle kan aanhou met sonde en in sonde lewe en hulle gaan nog steeds hemel toe. Maar Paulus dink anders. Wat sê vers 9? Weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie? Nou dis 'n tree in die regte rigting as jy op 'n punt kom waar jy sê, weet jy wat? Ek is baie sleg en ek is hopeloos en ek is verlore en ek is nie op pad hemel toe nie. Dit kry ek daarom van tyd tot tyd wanneer ons evangelisasie doen. Are you going to heaven? No. Why not? I'm bad. Okay, so dis 'n tree in die regte rigting. Ten minste weet jy, jy's verlore, jy het hulp nodig. Maar jy's op 'n baie slegte plek as jy in sonde lewe en jy dink jy's op pad hemel toe. Vers 10 sê moenie dwaal nie. Die engel sê do not be deceived. Jy flous jouself. As jy sê, ek kan sleg lewe, ek kan aangaan op hierdie pad, ek's nog steeds op pad hemel toe. Nee, jy is nie, jy bedrieg jouself, want vers 9 sê, die onregverdiges, in Engels unrighteous, jy sal nie die koninkryk van God sien. Jy sal dit nie in besit neem nie. Net in gewone Afrikaans, jy gaan nie hemel toe. En is nie ek wat so sê nie. Ek onthou by 'n troue, toe 'n vrou baie ontsteld, op my trou. So ek en Deirdre staan dan voor die predikant preek en hy sê die Bybel sê so en na die tyd sê hierdie familie dit, who does that guy think he is to say you must do this and you must do that? Well, the answer is, it's not that guy, it's God. God sê in sy woord, ons moet net weer sê wat die Bybel sê, reg? Ek hoop jy gooi my met klippe as ek vir jou my eie idees gee en nie die Bybel bring nie. Dan behoort jy my uit te jaag en weg te jaag by die kerk. So wie is hierdie in vers 9 sê hy die onregverdiges? Wie is hierdie onregverdiges? Wel is mense wat onheilig lewe, is mense wat in sonde lewe. Dit is mense wat nie gehoorsaam is in die Bybel nie, mense wat hulle eie pad volg, vir hulle self lewe nie vir Christus nie. Dis mense in kort wie se lewens nie anders lyk as die res van die wêreld om hulle nie. Ek het 'n Walliese prediker hoor sê, "Go with the crowd and you go to hell." Dis wat stap saam met die wêreld en jy is op die breë weg. Jy is op die pad van oordeel. So wie is hierdie mense? Vers 10 sê vir jou in detail. Nou wat vers 10 doen? Vers 10 noem 10 verskillende sondes en Paulus sê nie hierdie is die enigste mense wat nie die koninkryk ingaan nie. Hy vat net 'n voorbeeld van die sondes wat algemeen was, baie algemeen in daai kultuur, in daai samelewing. So wat is die eerste een in vers 9, die eerste sonde? Jy kan hardop sê. Hoereerders. OK, so hoereerders, dit praat nie van prostituie nie. Dit sluit prostituie in. Maar hoereerders praat net van mense wat hulle self oorgee aan seksuele sonde. Seksuele losbandigheid, seksuele immoraliteit. Het sy met jou oë, hè? So dis nie in dade miskien nie, of het sy deur jou aksies seksueel losbandig wees. En dit was baie algemeen in hierdie samelewing, Korinthe. Ek meen Korinthe, daar is eintlik 'n Engelse woord wat, kan ek sê, coin, gekoin is. Corinthianize. Corinthianize beteken sexually immoral. Want Korinthe was so seksueel losbandig. Want die tempel van Venus was daar. Venus is, of haar Griekse naam is Aphrodite. Venus is die godin van liefde en van vrugbaarheid en van skoonheid. En daar was meer as 1000 tempelprostituie wat gewerk het by daai tempel. En so jy gaan nou, jy betaal 'n prostituut en dan sê hulle nou het jy guns by die gode en so nou gaan jou boerdery gaan goed gaan en jou besigheid gaan goed gaan want jy het nou met hierdie prostituut geslaap. En ons samelewing, ons het nou nie 'n tempel waar daar tempelprostituie is nie, maar ons samelewing, kom aan, wie flous ons? Suid-Afrika, Amerika, Kanada, Australië, eintlik wêreldwyd, dis 'n losbandige samelewing, seksueel immoreel. In Suid-Afrika, en nie net ons land nie, ander lande ook, dis algemeen vir jong mense om nie te trou nie. Om net saam in te trek in 'n woonstel, in seksuele losbandigheid te lewe, dis algemeen en is aanvaarbaar selfs in party kerke. Waar kerke nou sê, dis oké, okay, julle kan saam bly, julle toets het uit, gaan het werk tussen julle twee voor julle trou. Maar die Bybel is duidelik, vers 9 sê, die onregverdige sal die koninkryk van God nie ingaan nie. Vers 10 sê, moet jouself nie flous nie.
Mense wat seksueel onbandig is, einde van vers 10 dan, sal die koninkryk van God nie sien. Wat is die tweede sonde op die lys? Afgode dienaars. Was dit algemeen in Korinthe? Baie algemeen. In oral was al tempels van afgode. Hoofstuk 12 vers 2 praat van hoe hulle afgode gedien het. Hierdie mense. En vandag nog steeds. Mense aanbid afgode. Deur verkeerde leringe aan te haal. Soos die leringe van moslims. Of hindoes. Of Jehova getuies. Of Hebrew roots movement. Of wat is een ander vals godsdienst ook al. En jy kan denk. Julle is so narrow minded. Julle Christene, julle het oogklappe, hou van Baha'i godsdienst, het ek eendag vir my gesê in Elspet, ek het straat evangelisasie gaan doen, toe sê hy vir my, you know, the problem with you Christians are, you think you're the only ones who's right. Ek sê, well, Jesus said, I'm the way, the truth, and the life, no one comes to the Father except through me, so blame Jesus. Jesus is die een wat gesê het, dis narrow-minded, dis Christus alleen. Nou, afgoderij, pas op hier, want afgoderij word nie beperk, tot georganiseerde godsdienst. Dit gaan eintlik weier, dit strek weier as georganiseerde godsdienst. Enige iets wat vir jou belangriker word as die Here, wat vir jou belangriker word as Jesus Christus, wat vir jou belangriker is as sy woord, dis 'n afgod. So, jy kan dit noem nou geld, drank, seks, sport, enige iets wat jy bo Christus stel. Wat is daai ding wat jy sal maklik sê, ek gaan nie Sondag hier wees nie, want ek gaan nie die Here aanbid nie, want ek gaan nou eerder dit doen, en dis week na week jou verskoning, of maand na maand, ek verstaan nou gewone goed soos vakantie, en ek verstaan, maar as jy sê, ek bly weg van die aanbidding van die Here vir X, Y, Z rede, het sy sport, het sy vriende, het sy wat ook al, mol, geld spandeer, geld maak, werk, daai ding het dan vir jou afgod geword, dit is vir jou belangrik as die Here, of jy sal maklik jou stilte tyd mis, so jy kan nie vroeg opstaan vir jou stilte tyd, maar jy sal maklik vroeg opstaan vir daai ding. Dan is daai ding vir jou belangriker as die Here, en dis 'n afgod, en dis iets waarvan die Here sê, jy moet jou bekeer daarvan. En as jy nie bekeer van afgoderij nie, dan sê vers 10, afgodedienaars sal die koninkryk van God nie sien. Derde sonde op die lys, wat is dit? Egbrekers. So, Paulus praat hier van getroude mense, wat rondslaap, getroude mense wat seksueel ontrou is aan hulle huweliksmaat, aan hulle lewensmaat, maar het verwys ook na mense wat vir enige rede skei trou, skei trou, skei trou, skei trou. Want Lukas 16 vers 18 sê, as jy skei vir geen rede, daar is twee uitsonderings in die Bybel, maar as jy net vir enige rede skei en jy trou weer, pleeg jy egbreek. Adultery in Engels. Want wat gebeur is, mense maak God se instelling van die huwelik goedkoop. Soos dit is, wie sê God, hoe hy nou die huwelik instel? Hebreërs 13 vers 4 sê, dit praat in die Engels van fornicators, dis met ander woorde seks voor die huwelik, en adulterers, seks buite die huwelik, daar sê dit, hulle ontheilig eintlik die huweliksbed, hulle maak die huwelik goedkoop, en dan sê dit, die Here sal hulle oordeel. God will judge them. Okay, so dis baie ernstig, en ons teks sê in vers 10, dat egbrekers sal die koninkryk van God nie sien. Volgende sonde, ok, nou hierdie is een moeilike een, wellustelinge. Die Griekse woord is malakos, jy hoef dit nou nie te onthou nie, maar daai woord beteken sag of meisieachtig. Engels, effeminate. Ok, sag of meisieachtig. Dit praat van die passieve partij in een homoseksuele verhouding. Ek hoef nie vir jou te verduidelik wat passieve partij beteken, jy verstaan. Passieve partij, hierdie is nou meisieachtig, het verwys ook na man wat meisieachtige maniertjies het, die manier hoe hy stap, die manier hoe hy met sy hande verduidelik, die manier hoe hy sy stem maak, en die manier hoe hy aantrek, en sy handsakkie, en sy grimering, selfs transvestites, crossdressers, Deuteronomium 22 vers 5, God haat dit, hoekom haat God dit? God haat dit, want het is een rebellie teen dit wat God jou gemaakt het. As jy een man, wees dan een man. As jy een vrou, wees een vrou. So hierdie hele idee wat nou in die wêreld inkom, van transgenderism, nee, wat transgender, o, maar jy is een man gebore, dis jou geslag, maar jou identiteit is miskien een vrou. Dis onsin, daar is geen wetenskaplike bewys daarvoor nie, en buitendien druis dit in teen die woord van God. Waar hy duidelik sê, hy het mans gemaakt, hy het vrouens gemaakt, hy het nie iets tussenin gemaakt nie, want nou die LGBT, lesbian, gay, transgender en queer, nou is het al LGBTQ, dit was eerst net die lesbian en gay community, nou is het lesbian, gay, en transgender en queer, en nou is het plus, en nou het jy hierdie, al hierdie tussenin, so, nou kan jy iets van 20 verskillende geslachte wees. Dis twak.
En dit is tragisch vir my dat die NG Kerk, dat hulle dit aanvaar het. En dat hulle nou sê, o, maar jy is transgender, wonderlik, let's applaud it. En dit is prachtig dat jy transgender is. Nee. Vers 10 sê, meisieachtig is, effeminate, malakos, welustelend, hulle sal die koninkryk van God nie sien. Wat is die volgende een? Sodomiete, of partij van julle vertalings, praat van homoseksueel. Partij vertalings, die ESV, sit die woord, welustelinge en sodomiete as een, men who practice homosexuality, want dit is die twee partijen. So die malakos, die welustelinge, is die passieve partij in die homoseksuele verhouding, en dan die sodomiete is die actieve partij in die homoseksuele verhouding, die actieve rol in jou, in die homoseksuele verhouding. Nou, hierdie sodomiete gebruik twee Griekse woorde eintlik. Die woord wat gebruik word, arsene koites, so arsene beteken manlik, en koite beteken bed. Ek hoef nie vir jou te verduidelik, nee. Dit kom uit Leviticus 18 en Leviticus 20, waar die selfde woorde gebruik word in die Griekse vertaling van die Oud Testament, die LXX, waar arsene en koite, waar die tekst sê dit, een man mag nie saam met een ander man in een bed klim, soos jy met een vrou in een bed klim. En hy hoef nie grafies te wees, ons allemaal verstaan wat hy bedoel daar so. Nou, mense wat homoseksualiteit voorstaan, en ek praat nu nie van die ongelowiges nie, hulle is blind, hulle sien nie die waarheid nie, ek praat van mense in kerke, en mense in Afrikaanse kerke, wat die gay agenda stoot, en druk, en sê ons met hierdie ding voor en toe sit, ons met hierdie ding in die kerk inkry. Wat hulle doen, is hulle sal sê, ja, maar die vers in Leviticus, dit gaan eintlik oor tempelprostitiete, so wat hy daar sê, is jy moet nou nie homoseksuele gaan dinge gaan doen, wanneer jy afgode aanbid en ander gode aanbid. En dan sê jy vir hulle, waar kry jy dit? Die woord tempelprostitiete staan nie, is nie vers nie. Dan sal hy sê, ja, maar die woord gruwel, van Engels abomination, die woord gruwel, daai Hebreeuse woord, het een konnotasie met afgoderij. So dit is al wat het sê, dit sê nie, jy mag nie homoseksueel wees by die huis, jy kan dit maar doen by die huis, moet nou net nie afgode gaan aanbid en by tempelprostitiete lelike dinge gaan doen nie. Maar wat hulle nie doen nie, is hulle lees nie die rest van die hoofstuk nie. Want as jy net Leviticus 18 klaar gelees het, sou jy weer die woord gruwel gesien het, daai selfde Hebreeuse woord, wanneer dit sê, al hierdie seksuele sondes is 'n gruwel, egsbreek, bestialiteit, bloedskande, of in Engels incest, al hierdie dinge is 'n gruwel. So nou, hoe gaan jy nou die Hebreeuse woord interpreteer? Gaan jy nou sê, hey, jy moet nie egsbreek pleeg by die afgodstempel nie, of bestialiteit, of bloedskande? Jy kan dit by die huis doen, dis ok. Jy sien, nou is jou argument inkonsekwent. So dis onsin wanneer die ouens wat gay homoseksualiteit voorstaan, wanneer hulle so redeneer. Ek hoop nie enige soort sal so redeneer. En sê, jy kan hom oor die huis bestialiteit pleeg en egsbreek pleeg en so aan. Solank jy nie by die tempel doen. Nee. Nou die ou vertaling in vers 10 vir homoseksueel gebruik die woord sodomiete. Hoekom? Hoekom gebruik hy die woord sodomie of sodomiete? Sodom en Gomorra, Genesis 19. Lot het mos twee mense by sy huis gehad. Hy het nie geweet as engele nie, aanvanklik. Hulle het verskyn as mans, en toe kom die hele stad Sodom se mans, en hulle omring, hulle omsingel Lot se huis, hulle slaan teen die deur en sê, bring hy ouens uit. Ons wil met hulle gemeenskap hê, ons wil met hulle homoseksuele dade pleeg. Nou, die ouens wat homoseksualiteit voorstaan, hulle sal sê, nee. Nee, jy maak nou stories op. God het nie Sodom gestraf oor homoseksualiteit nie. God het Sodom gestraf, want hulle was nie gasvry nie. Hulle het nie die mense verwelkom en vriendelik gewees nie. En okay, wacht nou. Esegiel 16, vers 49 en 50 sê, die mense van Sodom het nie gasvryheid betoon. En hulle sal die vers vir jou aanhaal. Hulle was hoogmoedig, hulle die armes onderdruk, en hulle het die gruwel gedoen. They did the abomination. Aha, julle het nie dit raak gelees nie, dis die selfde woord as in Leviticus, wanneer het verwys na homoseksualiteit. Dit is baie duidelik, dat die mans, hulle wou nie gesels die aankne, bling hy ons uit, ons wil bykie saam hulle keier, ons wil bykie met hulle, hulle wou homoseksuele dade pleeg, want hulle sê, bring die ouens uit, ons wil hulle beken, we want to know them. Gaan lees Genesis 4 vers 1, Adam knew his wife, and she became pregnant. Okay, so die woordkie ken, is net een sachter woordkie wat hy vir jou wil sê, want daar is kinders in die gehoor.
En terloops, in diezelfde hoofdstuk, dan sê Lot, nee. Toe hulle sê, bring hulle uit, ons wil hulle ken. Toe sê hy, nee, hier is my dochters, hulle het nog nooit een man geken nie. Jy verstaan precies wat die woord ken daar beteken. So hulle wil nie geselsie aanknoop nie. Hulle wil homoseksuele dade pleeg. Lot sê nog vir hulle, moet nie hierdie boosheid doen nie. Moet nie hierdie boosheid doen nie, met my gaste kuier. Ja, hulle wil nie kuier. Hulle wil nie kuier. Judas in vers 7 sê dat die mense van Sodom was seksueel immoreel gewees. Hulle het achter vreemde vlees achter aangeleef. Nou die vreemde vlees beteken, hulle het onnatuurlijke seksuele drange gehad. God het een man en een vrou gemaakt. So die kinders, julle ken al hierdie ruimpie, maar dit help julle om te onthou. En eindelijk help die groot mense meer as julle. God made Adam and Eve, not Adam and Steve. Nee, so een man en een vrou. Een man en een vrou, sy lichaam pas biologisch by mekaar. Een man en een man nie, een vrou nie. So wanneer Judas sê, die mense van Sodom het een onnatuurlijke drang gehad, dit beteken homoseksualiteit. En net soos Romeine 1 vir jou sê, vers 26 en 27. So dit is vir my skokkend, dat die kerk in Suid-Afrika, daar sekere kerk in Suid-Afrika is, wat homoseksualiteit goed praat. En sê, dis goed, dis wonderlik, en hulle moedig dit aan. Paulus sê in vers 10, jy bedrieg jouself. Jy bedrieg jouself. As jy dink, ek kan 'n homoseksuele leefstyl leef, ek is homoseksueel, ek is 'n gay Christen, ek is op pad hemel toe. Jy is nie. Dis is om te sê, as jy sê jy is 'n gay Christen, vers 10, dis is om te sê, ek is 'n skelm Christen. Hoi, ek bly my net ontmoet, ek is 'n dronk Christen. Nee, daai twee pas nie by mekaar. Soos enige van die ander sondes op die lys. Ons lig nie homoseksualiteit bo die ander nie, is 'n sonde soos die ander sondes, maar 'n sonde nie te min. Volgende op die lys, na sodomiete, diewe. Nou, party mense in die kerk was diewe, vers 7 en 8. Hulle sleep mekaar hof toe, hoekom? Einde van vers 7, hulle word beroof. Vers 8, maar julle doen onreg en pleeg roof. Die is ouwens in die kerk, hulle doen mekaar in. Die Griekse woord vir dief, dit ken jy. Jy weet nie, jy ken het nie, of een paar van julle ken het. Kleptes, waarvan ons die woord kleptomaan kry. Nou, kleptomaan, kinders, julle het dalk nou nog nooit van een kleptomaan gehoor nie. Hi, Talia, is lekker om by jou huis te kuier. En jy weet het nie, want as daai kleptomaan huis toe gaan, want hy klomp van jou goed gesteel. Kijk, dis mense, hulle steel heel tyd. Nou, wat sielkinde en psychiatrie doen, die sielkinde en psychiaters, hulle sê, dis 'n kleptomaan, man, dis 'n siekte wat die ou het. Hy kan nie help, hy steel nie. Hy kan nie help, hy vat jou goed nie. Diefstal, in enige vorm, is 'n oortreding van die 8ste gebod, wat sê, jy mag nie steel nie. En dis sonde. So wat is die oplossing vir diefstal? Ai, ek gee vir jou 'n pilletjie. En kom lê op die bank en vertel my van hoekom jy so steel. Ek kan dit nie help nie. Nee, die oplossing is nie pille en terapie nie. Die oplossing is berou en bekering. Bekeer jou van jou diefstal, draai na Christus toe, want vers 10 sê vir jou, 'n kleptomaan, hy is soos enige ander dief, en as jy 'n dief is, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Volgende, na diewe, wat is dit? Gierigaars. Dis net mense wat hierdie drang het om meer en meer vir hulle self te hee, en hulle sal op ander mense trap om hulle self ryker te maak. Hy gee nie om oor jou. Dit gaan vir hom oor homself. Geld is sy afgod. Geld is vir hom belangriker as die Here, en jy sal het sien. En hy het nie tyd vir die Here regtig nie. Hy het hierdie drang vir geld. Geld is belangriker as sy kinders. Geld is belangriker as sy vrou of as haar man, geld is vir hulle belangriker as familie en vriende, alles gaan net oor geld. Geld is hulle gesprekke, dis waar hulle dagdroom, dis waar hulle in die aand droom, dis hulle beplanning vir hulle lewe, is geld definieer hulle sukses. Ja, nee, hy is suksesvol. Sukses, oor so geld word nou gemeet in terme van sukses, en dit definieer hulle hele lewe. Na, gierigaards, volgende een, dronkaards. Nou, allemaal stem nie saam met my, en selfs mense in ons kerk. Ek weet nie, allemaal stem saam met my hieroor nie, maar die Bybel verbied nie die gebruik van alcohol nie, glo ek. Party mense hier glo, absoluut, jy mag nooit alcohol gebruik nie. Oké, jy is geregtig tot jou mening. Deuteronomium 14 vers 26,
laat het vir my klink, dit verbied nie die gebruik van alcohol nie, maar die Bybel spreek hom baie sterk uit teen dronkenskap, teen wanneer mense dronk raak. Efesiërs 5 vers 18, moenie dronk word nie, sê dit vir ons duidelik, dronk word van wyn. Dronk mense beheer nie hulle self nie. Dronk mense is agressief, of hulle is passief en doen niks wat hulle kom nie hulle verantwoordelikhede na nie. Dronk mense maak dinge moeilik, hulle beklein huwelike, hulle kom nie hulle verantwoordelikheid na teen hulle kinders nie, hulle rand mense aan, hulle versuim hulle pligte, hulle neem dwaase besluit, hulle stel ander mense se lewens in gevaar, hulle bestuur dronk. Dronk mense is slawe, nie van Jesus nie, maar van drank. Dronk mense mors geld. Dronk mense, jy kan nou aangaan. En die rest vir my vertel. Nou terloops, dalk kon jy, maar jy het nou nie alles, ek nog vraag oor van die goed, ek gaan een hele preek oor elkeen van die goed doen, in die toekomst, oor al die onderwerpe, so ons sal daarby kom. Maar let op, hier is een baie belangrike ding, wat jy moet raak sien. Hy sê nie, alcoholiste. Daar het nie so terms as alcoholisme bestaan in die Bybel nie, hy sê dronkaards, hoekom? Weet jy hoekom? Want daar is mense wat hulle self verskoon, wat hulle dronkenskap verskoon, en sê, daarom is ek nie alcoholist. Die Bybel ken nie die onderskeid. O, maar ek is op die vlak, nie op hierdie vlak nie. Die Bybel sê, as jy jouself dronk drink, jy is 'n dronkaard. Punt. Moet nie onsself verskoon nie. Die Bybel verskoon nie die probleem van dronkenskap, as, o, maar is geneties. Ek is met die, wys vir my dit wetenskaplik. Jy kan nie, dis teorie daar. Dit is nie geneties. Jy kan dalk 'n slegte voorbeeld sien, van jou ouers, maar as het geneties is, dan maak vers 11 nie sin nie. Dit was sommige van julle. Want iemand wat genetiese dronkaard is, bly 'n dronkaard. En hierdie teks sê, hulle verander, hulle kan tot bekering kom. Die Bybel verskoon nie die probleem is geneties nie, die Bybel verskoon nie die probleem is 'n siekte. Want as jy sê, ek het 'n siekte, ek kan nie help, ek is nie. Net soos wat diefstal nie 'n siekte is nie, maar 'n sonde, net so is dronkenskap nie 'n siekte nie, dis 'n sonde. Dis 'n sonde waarvan jy waarvoor jy vergifnis nodig het, nie 'n siekte waarvan jy genees moet word. Volgens Paulus, geen dronkaard moet dink ek kan dronk in die hemel ingaan nie. Vers 10 sê dronkaard sal nie die koninkryk van God ingaan nie. Volgende sonde in vers 10, wat's dit? Kwaadsprekers. Nou die Griekse woord daar, dit verwys na mense wat ander mense afbreek met hulle woorde. Dit sal natuurlik insluit, jy vloek mense, jy skree op mense, jy skel mense, jy sê hulle sleg. En die slegte woorde wat die persoon sê, wys dat sy hart sleg is. Want wat die hart van vol is, loop die mond van oor, het Jesus geleer. So die persoon, vers 10 sê, hy sal nie die koninkryk van God ingaan. Dit laat my dink aan 'n persoon wat ek onlangs gepraat het, hy is nie 'n gelowige nie. So, ek sê nie dit verskoon hom nie, maar ten minste hy is onkundig, nie? So, ek het die evangelie met hom gedeel, ek het langs hom gesit op 'n vliegtuig, en toe begin ek met hom oor die Here praat, en hy sê, maar hy het verskriklik gevloek, my oor het gebloei. Drie vloekwoorde in een sin, en leer vieslike woorde. Maar hierdie ou, hy sê vir my, het is nie asof ek duivel toe gaan, omdat ek so baie vloek nie. Ek doen daarom nie, ek benadeel nie ander mense nie. Al vers 10 sê, kwaadspreker sal die koninkryk van God nie ingaan. Laaste een, rowers, so die Griekse woord hier, dit verwys na mense wat ander beroof, byt hulle uit, jy gryp hulle goed. Ek gaan jou plaas kom vat, ek gaan. Ja, dis hulle. Rowers, dit verwys na iemand wat ander mense afpers vir geld deur dreigemente. Why don't you have two triangles on your car? You must pay us $50. Klink soos die verkeerspolisie in Zimbabwe. Dis hierdie mense. Van wie hy praat. Nou die ESV, wie van julle het die English Standard Version? Wat is die woord daarop? Swindlers. Wat is 'n swindler? 'n Swindelaar. Dis daai ou wat vir jou 'n e-mail skryf, 'n e-pos. And I say, dear Mr. Jeffries, you have inherited £50 million. Mrs. So-and-so died and left the money. Please confirm your banking details. Dis daai mense. Dis swindelaars, dis mense wat jou kroek om jou geld te steel. Dis daai mense op OLX en op Gumtree.
Wat sê, ek wil jou ding koop, dit wat jy nou verkoop. Ek stuur 'n Uber, ek betaal die geld in jou rekening. En dan sien jy geldjies, maar is nog nie beskikbaar nie. En dan kom die Uber en hy kom al die ding by jou. En hulle is weg en jy sien nooit jou geldjies nie. Dis daai mense, dis swindelaars. Dis daai mense wat jou kaart kloon en jou geld steel. Dis daai mense, daai boemelaar wat by jou hek kom en ek het dit al baie gehad. En vir jou sê, asseblief meneer, ek is desperaat, ek moet terug aan Bloemfontein toe en ek het hier gekom en my kind en my vrou is net hier aan en ons kort net R250 vir 'n treinkaartjie Bloemfontein toe. Asseblief kan jy ons help, ek het heel dag rondgeloop. Jy lieg. Ja, soos die predikant wat voor my was, hy het vir die ou gesê, wag net, dan haal hy R50. Hy sê, hierso, jy kry R50 vandag vir die grootste liegstorie. Is daai mense, swindelaars. Is jy soos daai mense, is jy soos die mense in die lys, of ander sondes wat hy nie genoem het nie, jy lewe in sonde? Wel, Paulus sê, moet jouself nie bedrieg nie. Jy sal nie die koninkryk van God sien. Jy sal dit nie ingaan. Goed. Dit was die onregverdiges, nommer 1. Wie is jy werklik? Nommer 2. Die regverdiges, dis in vers 11. Nou, 'n man wat verloof is aan 'n meisie, hy is nie meer soos hy was nie. Hy was enkel. Nou is hy nie meer 'n enkel lopende ou nie. Hy is verloof. Maar hy is nog nie getroud. So hy sê, tussen die twee. Dis precies hoe Christene is. Christene is nog nie in die hemel nie. Ons is nog nie perfect nie. Maar ons is nie meer wie ons was. Ons is nie meer in die deel van die wereld en in die wereldse samenleving nie. Nou wat God gedoen het, op grond van Jesus' kruisdood, het God jou skoon gewas. Deur die Heilige Gees, op grond van Jesus' kruisdood en deur die krag van die Gees, het jou skoon gewas in die bad van wedergeboorte, het jou nuwe mens gemaak, het jou geheilig, sê vers 11, heilig beteken, het jou een kant gesit uit die wereld, jy behoort nou aan hom, hy het jou onskuldig verklaar, Jesus' perfecte rekord het op jou boeken gesit, so het jou onskuldig verklaar, het jou regverdig verklaar, kyk wat sê vers 11, en dit was sommige van julle, maar julle het julle laat afwas, daar is wedergeboorte, wat nou natuurlijk uitgebeeld is en nie doop, nee, net soos wat water jou lichaam skoon was, jy is nou eintlik geestelik skoon gewas, deur wedergeboorte eers, en dan sê hy, jylle is geheilig, jylle is geregverdig, in die naam van die Here Jesus, op grond van wat hy gedoen het, en deur die gees van ons God, hy het in jou leven kom bewerk. Wat is die les? Die les is, dat deur die krag van Jesus Christus, en deur die werking van die Heilige Gees, is dit moontlik, om nie meer daai mense van vers 10 te wees nie. Het is moontlik om nie meer te wees wat jy was voorheen. Het is moontlik om 'n hele nuwe mens te wees waarvan vers 11 praat. So deur Jesus Christus en deur die krag van die Heilige Gees, is dit moontlik om nie meer seksueel losbandig te wees nie, soos die eerste woord in vers 10 is, hoe reer dis. Dis moontlik om seksueel nie losbandig te wees nie, maar 'n rein persoon te wees. Soos die vrou in Johannes 4. Deksels. 5 maans. Nou is jy by nommer 6. Jy slaap net rond. Het is moontlik om nie meer so te wees nie. En rein te wees. Jesus het die vrou gered. Ek denk hier aan iemand met wie ek een keer gepraat het. Hierdie vrou het vir ons gesê, van 5-jarige ouderdom was sy verslaaf aan pornografie. Van 5-jarige ouderdom af. En baie rond geslaap ook. Die Heer het al gered. Sy is nie meer die mens nie. Vers 10, hoe eerder sal nie die koninkryk van God ingaan nie. Vers 11, dit was sommige van julle. Julle is verander. Dit is moontlik deur Jesus en deur die krag van die Gees. Mense wat afgode aanbid, die tweede een in vers 10, kan verander en mense wat die ware God aanbid. Soos die Tessalonisense in 1 Tessalonisense 1 vers 9. Hulle het afgode gedien, nou dien hulle die ware God. Egbrekers, ook in vers 10, dis moontlik vir hulle om getrou te wees aan hulle lewensmaats. Soos daai vrou in Johannes 8, Jesus sê vir haar, sy is in egbreek gevang. Jesus sê, gaan jy in sondig nie meer. Moet nie meer sondig doen. Dis soos 'n man wat ek ken, hy het sy vrou verneek, en toe trou hy met die nuwe vrou, en toe het hy berou gehad oor sy sonde, en hy het vergifnis vir die Here gevra, en vandag is hy getrou, aan daai vrou met wie hy getrou het, hy is getrou aan hom.
homoseksueles, die welstellinge in die sodomiete, homoseksueles kan verander in mense wat of gelukkig getroud is met iemand van die teenoorgestelde geslag, of wat enkel bly en die Here dien hulle in enkelskap. Dis moontlik. En ek kan vir jou voorbeelde gee van 'n ou wat ek goed ken, wat homoseksueel was op hoërskool, en hy het tot bekering gekom, en hy is vandag getroud, en hy het 2 pragtige kinders. 'N Ander man met wie ek gewerk het vir 'n paar jaar, wat homoseksuele begeertes vir jare gehad het, en vandag, hy is enkel, maar hy is lief vir Jesus, en ja, die versoeking strei nog, maar hy gee nie toe nie, hy is getrou aan Christus, soos 'n man wat geskryf het, het 'n brief vir die NG Kerk geskryf, en gesê, ek het verander, ek was homoseksueel, en vandag is hy getroud, en hy het kinders, en hy is lief vir sy vrou, en hy is lief vir sy kinders, soos Rosaria Butterfield, jy kan op die internet al video's haar getuienis gaan kyk, by Desiring God konferensies, by John Piper's konferensies, en by die Biblical Counseling konferensies praat sy, sy was 'n lesbien, en sy het op bekering gekom, sy is getroud vandag, en sy dien die Here, sy naam aan. Diewe en rowers, ons lees van diewe in vers 10 en van rowers, en terloops, die homoseksueel is, vers 11, dit was sommige van julle, hulle het verander, en dan die diewe en die rowers, hulle kan verander, en mense wat hard werk, en wat eerlik werk, en wat hulle inkomste vat, en hulle gesinne versorg, en dan uitdeel, en ander mense help, en die mense sal goed vat nie, soos Saggeus, wat 'n skelm was, jou skelm, maar hy kom tot bekering, en hy sê, ek wil gee, Here, ek gee dubbel wat ek gevat, ek gee 4 wat ek gesteel het by mense, mense wat gierig is, want gierige aards word genoem, mense wat gierig is, verander, hulle kan verander, in mense wat hemelse rykdom soek, wat nie net meer van hulle self wil hee hier nie, wat vrygewig is, ek dink aan 'n man, hy het 'n Rolls Royce gery, hy sê vir my op 'n stadium met hy 7 ingevoerde karre besit, hy sê, Iver, ek weet hoe dit voel om my voet neer te sit op die pedaal van 'n Lamborghini en 'n Ferrari, en daar het alles verloor, alles, en hy het tot bekering gekom, en vandag sê hy, soek nie meer dit nie, dis nie my dryf nie, en hy is vrygewig. Ek dink aan 'n ander man, wat hierdie kerk besoek het vir 'n ruk, hy sê hy was op pad, om hierdie type salaris, dis waarvoor hy gedryf het, die ou netboom het dit verdien, 80 miljoen per jaar, hy sê dis waarvoor hy gegaan, en hy het ook verloor, groot finansiële verlies gehad, en hy het op bekering gekom, en hy het veranderde man, wat gee. Dronkards kan verander, in mense wat nugter is, ek dink aan 'n man en 'n vrou, wat ook hier besoek het, die man was 'n dronkard gewees, 'n syplap, nie toe hy hier kom nie, toe sy al gered, maar hy was ook in rehabs gewees, hy was ook in die tronk gewees, met sy drankprobleme, hy het tot bekering gekom, hy is vandag 'n evangelist wat uitgaan, en hy kry elke week boodskappe, bid vandag, ons gaan hier uit, ons gaan evangelisasie doen, hy deel die goeie nuus met mense, sy vrou was 'n heroïnverslaafde gewees, sy sê sy het op 'n stadium met 1000 rand per dag aan dwelm spandeer, sy was in die tronk 'n paar maal, sy sê dan sy vir die jaar in die tronk, en dan merk sy die dag so af, wanneer kom ek uit, dat ek my volgende fix kan hê, en dan sê sy hoe sy mooi aangetrek het, haar beste klere gestaan sy by garage, en dan sê sy vir mans, asseblief, wil jy nie vir my net help, en my kar het sonder petrol gaan staan, maar is nou geld as sy kry vir dwellings, sy was op heroin, hulle het vir haar gesê, you will die a heroin addict, sy het op bekering gekom, sy het ander dag op Facebook gedeel, vandag is het 10 jaar, dat ek skoon is, sy dien die Here getrou, ek dink aan 'n man met die naam van JJ, ek het van hom gelees in Martin Lloyd-Jones' biografie, JJ was in Martin Lloyd-Jones' kerk in Wallis, JJ sy huis was aan flarde gewees, hy selfs die traprelings, die handrelings by die trappe het hy afgebreek en verkoop of verpand, en enige iets, net om geld te kry vir drank, toe kom hy tot bekering, en toe sê sy kind vir die onderwyser by die skool, we had dinner today miss, we had gravy, potatoes, meat, cabbage and rice pudding, my father has been converted, my father has become a Christian. Hy het nie meer geld gebruik op drank nie, hy het die geld gebruik om sy gesin te versorg. Ek dink aan 'n man, ook in Lloyd-Jones' kerk in Wallis, hy het op die skepe gewerk in Wallis in die hawe, en daar was 3 foto's teen sy muur, 'n foto waar hy papdronk is, hy hang in 'n paal, so gesuip is hy,
Die middelste foto waar hy op die strand sit saam met Martin Lloyd-Jones en dan die laaste foto waar hy netjies aangetrek en skoon geskeer is en dan onder elke foto staan daar net een woord. Lost, found, saved. Dit was sommige van julle, sê vers 11. Mense wat ander mense afbreek met hulle woorde, mense wat ander mense boelie met hulle woorde, mense wat ander vloek, mense wat ander mense sleg sê, kan verander in mense wat sag praat en mooi praat en ander opbou deur hulle woorde. Soos John Bunyan. John Bunyan het so baie gevloek, hy sê hy het 'n vloekwoord voor en na elke gewone woord gesê, sodat die middelwoord gesag kan. Dis hoe baie gevloek het. John Newton het gevloek, letterlik soos 'n matroos, hy was 'n matroos. John Newton het verskriklik gevloek. En die Here het altyd daai manne gered en verander in mense wat nie sleg sê en nie kwaad spreek nie, maar wat ander opbou met hulle woorde. Wat altyd predikante geword. God laat die ou dinge verbygaan. Hy laat alles nuut word. Hy verander ons in nuwe mense en dit is 'n baie kragtige getuienis vir die wêreld. Want jy sien, maar ek het daai ou geken. Hy is nie meer wie hy was nie. Dit wys Jesus Christus kan die slegste mense red en hulle verander in nuwe mense. Die grootste sondaars kan hy red, soos hierdie mense. Vers 11, dit was sommige van julle, julle verander. Laat my dink aan Paulus, wat hierdie brief geskryf het. Hy verstaan, want hy was sleg, hy was 'n moordenaar. Die Here het hom gered, hy was 'n godslasteraar, 'n blasphemer, en die Here red hom. Laat my dink aan 'n ou wat ek ook ken, hy is in my vriend se gemeente. Hy het 'n reputasie daarvoor gehad vir hoe sleg hy was in daai dorp. Vir hoe sleg hy was, hy was in tronk gewees. My vriend het hom gaan besoek. Hy het tot bekering gekom. Hy's 'n nuwe mens. Hy's uit die tronk vandag, hy's 'n lidmaat by my vriend se gemeente. So vra die Here om dit vir jou te doen as jy nog nie gered is nie. Vra hom, red my. Maak my so 'n nuwe mens. Maak my 'n ander mens. En as jy klaar gered is, wil ek vir jou sê jy moet ook jouself reg beskou. Want God kyk na jou nie meer as 'n dief nie, nie meer as 'n dronkaard nie, nie meer as homoseksueel nie, nie meer as 'n rower nie, nie meer as geldgierig nie, nie meer as 'n egbreker en seksueel onbandig nie. God kyk na jou deur Jesus Christus. Jy's 'n nuwe mens. Hy beskou jou as volmaak deur Jesus. So moenie jouself takseer, jouself label, moenie jouself takseer of ander Christene takseer volgens hulle versoeking nie of volgens daai sonde waarin hulle in 'n struik getrap het nie. Moet byvoorbeeld nie praat van 'n gay Christen nie. Moenie daarvan praat nie. As iemand in homoseksuele sonde leef, is hy nie 'n Christen nie en as hy ombekeer het van homoseksualiteit, is hy nie meer homoseksueel nie. Dan is hy Christen. Jy kan nie die twee saam sit nie. Gay Christen, skelm Christen, dronk Christen, die twee gaan nie saam nie. Vers 11 sê, dit was sommige van julle. Dis nie meer wie jy is nie. Dis nie hoe meer ons jou label nie. Hoe ons jou takseer nie. En moet ook nie die mentaliteit hê van die slawe in Amerika. Toe die slawe vrygelaat is in die suide van die VSA in 1863, baie van hulle kon nooit oor daai slawe mentaliteit kom nie. Hy is nou vry, maar hy het nog die gewoontes van 'n slaaf. En baie Christene, soms is Christene so, moenie so wees, asof jy nog 'n slaaf van sonde is nie. Is jy gered? Jy is nie meer 'n slaaf nie. Leef dan soos die nuwe mens wat jy regtig is in Christus. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy sopas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.